Goeiedag julle. Soos julle kan hoor en kan sien, is ek vandag buite in my tuin. Ek is Joepie Store van Sasselburgfontein gemeente en is 'n wonderlike voorreg dat ons weer saam rondom die woord van die Here kan gesels. En baie dankie dat jy na hierdie boodskap luister. Hier in Sasselburg is dit baie duidelik hoe die seisoene verander. Oral waar mens gaan, sien 'n mens die blare van die akkerbome raak. En ek het vandag 'n paar blare saamgebring. Hierdie blare van die akkerbome vertel vir ons 'n verhaal. Dit vertel vir ons 'n verhaal dat die winter op pad is en dat die herfs in volle swang is. En so het ons as mense geleer om die seisoene te kan interpreteer. Ons weet wanneer het warm en koud gaan wees en ons weet as die winter op pad is, gaan die son al hoe later in die oggend opkom en al hoe vroeger in die aand ondergaan. Toe ek 'n kind was, het ons as 'n gesin 'n bepaalde tradisie gehad. Die SAK by stadium elke aand 8:00 nuus gehad en direct na die nuus was die weerberig of die weervoorspelling. En ons as 'n gesin het altyd saam na die weer en die nuus gekyk. En so het my pa presies geweet watter klere hy môre moet aantrek as hy werk toe gaan. My ma dieselfde geweet en ons as kinders het geweet wat se skoolklere 'n mens moes aantrek. 'N Paar jaar later het ons as gesin iets bygekry. Ek weet nie of julle weet wat hierdie is nie. Ons het 'n VHS kaset masjien gekry. En hierdie VHS kasette het dit vir ons moontlik gemaak om TV te kon opneem. En so het my pa van ons verwag het as ons nie in die aand die geleentheid gehad het om nuus om weer te kyk nie, dan moes ons spesifiek vir hom die weer opneem. Want hy het daarvan gehou om voorbereid te wees. Die weerberig het hom die geleentheid gegee om voor te berei te wees vir die dag wat voorlê. En is baie interessant om my eie kinders dop te hou. Hulle doen presies dieselfde. Hulle kyk miskien nie meer die weer op die televisie nie, maar hulle het almal toepassings op hulle fone. En as jy hulle in die oggend wakker maak, veral in hierdie tyd waar die seisoen besig is om te verander, dan is die eerste ding wat hulle doen, hulle sit hulle fone aan en kyk wat sê die weer vir vandag in Sasselburg. En dan besluit hulle of hulle winterskoolklere aantrek en of hulle somers skoolklere aantrek. En so maak die weerberig het vir ons moontlik om 'n bietjie beter voor te berei te wees vir die dag wat vir ons voorlê. Interessant genoeg kry ons ook 'n weerberig in die Bybel. Ons lees daarvan in Lukas hoofstuk 12. Dit is Jesus self wat die weerberig gee. Hy sê die volgende: As jy 'n wolk in die weste sien opkom, sê jy dadelik, dit gaan reën en dit gebeur ook. En as die suidewind waai, sê jy dit gaan warm word. En dit word warm. Julle weet om die voorkoms van die aarde en die lug te beoordeel. Hoe is dit dan dat julle nie weet om 'n tyd soos die te beoordeel? Jesus sê vir ons, as julle wes kyk en julle sien 'n wolk opkom, dan weet julle dit gaan reën. Want in Israel waar Jesus gewoon het, het die reën uit die weste uitgekom. En hy sê, dan as julle voel die suidewind waai, dan weet julle dit gaan warm word. Want die hitte kom uit die suide uit. En julle verstaan dit en dit gebeur so. En dan vra hy vir die disippels en die gelowiges en vandag vir ons hierdie kardinaal belangrike vraag. Hy vra vir hulle, hoe is dit moontlik dat julle die aarde en die lug en die wind en die son kan lees en kan verstaan, maar dat julle nie 'n tyd soos hierdie kan verstaan. En hierdie tyd waarna hy verwys is natuurlik sy tyd. Sy koms na die aarde toe, sy woorde, die werking van die Heilige Gees. Op 'n manier sê die Here vir ons, as 'n klomp mense wat wêreldwys is, wat die ekonomie kan interpreteer en die weer kan interpreteer en die geskiedenis kan interpreteer, maar op 'n geestelike vlak het hulle nie die vermoë om die tekens reg te lees nie. En daarom daag hy ons uit om die tekens reg te lees. En om die tekens reg te lees beteken om sy woord te hoor, dit te verstaan en te gaan uitleef dit wat die Here van ons verwag. Die Here wil hê ons moet die seisoene reg lees en ons moet sy oes lewe. Ons moet 'n groot en 'n goeie oes lewe. En as ons oor die woord oes praat, dan kan ons die woord oes net so bietjie verander om sy betekenis radikaal te verander. Julle ken almal die woord mis oes. Dit beteken wanneer 'n boer die grond goed voorberei, die saad in die grond gesit het, water en kunsmis gegee het en die plante lewer geen oes nie. Dit is 'n mis oes. Op 'n fisiese vlak praat ons ook van mense wat 'n misoes is. Julle ken almal die woord. Die ou mense het destyds gepraat van iemand is 'n washout. Hy is 'n misoes. Hy het 'n goeie opvoeding gehad, hy het goeie geleenthede gehad, hy kom uit 'n goeie huis uit, maar dinge het vir hom nie so goed uitgewerk nie. Hy het op die verkeerde pad beland. En dan praat ons van so iemand in 'n negatiewe vorm.
en ons sê so'n persoon is 'n misoes. Julle ken ook die Afrikaanse idioom wat sê, wat jy saai, sal jy maai, of om het anders te stel, wat jy saai, sal jy oes. Dis 'n idioom wat uit die Bybel uitkom, en ons kry dit in Galasiërs 6 vers 7, waar die Here sê, wat jy saai, sal jy oes. As jy die goeie saai, sal jy die goeie oes. As jy verdeeldheid saai, sal jy verdeeldheid oes. As jy konflik saai, sal jy konflik oes. En die uitdaging vir ons as Christene is om die goeie te saai, om liefde te saai, om geduld te saai, om die vrug van die Gees te saai, want dan sal ons weer die vrug van die Gees oes. En die Here het op verskillende maniere mense geleer terwyl hy hier op aarde was. En een van die kosbaarste dinge wat hy gebruik het om mense te leer, is hy het stories vertel. En hierdie stories wat Jesus vertel het, noem ons vandag gelykenisse, want hierdie gelykenisse het 'n diep geestelike betekenis. En die doel daarvan is om gewone mense se lewens te vat, dit te verander en terug op die pad wat die Here wil hê ons moet loop. Ons gaan vandag saam gesels oor 'n gelykenis wat ons in Matteus hoofstuk 13 lees, die gelykenis van die saaier. Ek gaan dit vir julle verduidelik aan die hand van 'n video wat ons saam gaan kyk. So kom ons kyk na die eerste deel van die video. Daar was 'n boer gewees, en oral waar hy geloop het, het hy saad gesaai. Die saad wat hy gesaai het, was dieselfde saad oral gewees. Dit was groen saad gewees. Dit was vol potensiaal vir lewe gewees. Die saad kon groot oes lewe. Die saad het op verskillende plekke geval, oral waar hy dit gesaai het. Ongelukkig het van die saad op die harde pad geval. En omdat die pad so hard is, kon die saad nie wortels skiet nie. Die saad wat op die grond gelê het, is deur die mense vertrap en die saad het dood gegaan. Die saad wat oorgebly het, het steeds op die pad bly lê. En toe verskielik sien 'n voël die saad op die pad lê. Die voël het nader gevlieg en gekyk na die saad. Die voël het die saad opgepik en opgeëet. En daar het absoluut niks van die saad oorgebly. Wanneer Jesus hierdie gedeelte verduidelik, sê hy, dit is wanneer 'n mens se hart so hard is, dat daar geen opening of geen geleentheid is vir die saad om in jou lewe te ontkiem nie. Met ander woorde, geen geleentheid vir die woord van God is om jou lewe in te dring. Miskien ken jy sulke mense, miskien het jy dit al in jou eie lewe ook so ervaar, dat 'n mens jouself so verhard, dat jy jou nie meer stuur aan die woord van die Here nie. Die woord van die Here maak vir jou geen sin nie. Dis amper soos water van die eend se rug af. En dan gaan Jesus verder en sê, nadat daai saad gesaai is in hierdie mense se lewens wie se harte so hard is, dan kom voëls, en die voëls is die duiwel, en hy pik hierdie saad op en hy eet dit op en die saad verdwyn uit jou lewe uit. En dis dan hartseer nie. Wanneer die Here die saad saai en dit val op die verkeerde grond, dit beland in die ore van die verkeerde mense, dat dit nie ontkiem en nie vrug dra nie. Kom ons kyk verder na die video. Sommige van die saad wat die boer gesaai het, het op klipperige grond geval. Dit het vinnig begin groei, maar het net vlak wortels gehad, omdat dit nie diep in die grond kon inpenetreer nie. Ongelukkig het die son warm geword, en die plante het begin verlep, en het dit dood gegaan, as gevolg van die min vog en die min water wat het gekry. En uiteindelik het die plante heeltemal verlep en dood gegaan, en daar het van hulle ook niks oorgebly. As Jesus hierdie deel van die gelykenis verduidelik, dan begin dit so opwindend, en hy sê dis jong bekeerlinge, mense wat die evangelie aanneem, wat groei en vrug dra. En skielik, dan loop dinge nie soos hulle beplan het nie. Dan kom maar swaar kry pyn en verdriet oor ons lewenspad. En ons almal weet wat dit beteken wanneer ons begin swaar kry, wanneer die lewenspad waarop ons is, begin uitdagend raak en moeilik raak. En dan gebeur dit, dat baie gelowiges se stroom is baie wyd, maar die diepte is besonder vlak. Die wye stroom vloei baie vlak, en die gevolg daarvan is dat omdat ons tussen klipperige grond is, kry ons wortels nie kans om diep in te gaan nie. En dan beleef ons die lewense probleme en uitdagings soos die warm son. En die warm son droog die plant uit. En ons as mense kry die ervaring, God het ons in die steek gelaat. God is nie by ons nie. God gee vir ons krag nie.
Maar die realiteit van die zaak is, ons laat toe dat die wereldse problemen, die uitdagings van die wereld, groter raak as Godse teenwoordigheid in ons leven. En dan net soos die plant, dan verdroog ons en daar verblijf van ons geloof nie veel oor. Kom, ons kyk verder naar die video. Sommige van die saad het tussen onkruid beland en die saad en die onkruid het opgekom. En die saad het goed gegroei. Ongelukkig het die saad nie alleen gegroei. Intussen hulle het daar onkruid op en uiteindelik het daar net onkruid oorgebly. Wanneer Jesus hierdie gedeelte beskryf, gebruik hy twee woorde. Hy praat van bekommernis en verleidelikhede. Ons allemaal weet precies wat dit is. Nee, ons weet, als ons wakker lê in die nacht en ons bekommer ons oor die dag van morgen en ons glo die Here gaan nie sorg nie, en ons glo dis net donkerte en dis net swaar kry en ons woorde is negatief en ons gedagtes is negatief, dan gebeur het so makkelijk dat die onkruid in ons leven posvat. Aan die andere kant sê Jesus vir ons, die onkruid is ook die verleidelikhede van die leven. Die dinge wat aanvankelijk so mooi en goed lyk, wat ons as Christen ons weet in ons hart, dit hoort nie in ons leven nie. En julle weet mos maar hoe werk sonde nie. Dit begin klein, het groei en het groei, maar uiteindelik kry dit hou vas op jou leven. En sommige sondes het selfs die potensiaal om mense se lewens radikaal te vernietig of groot skade aan hulle lewens te doen. En dis hierdie saad wat tussen die onkruid val. Dis die saad wat hierdie onkruid stikkend gedruk word. En maak seker dat jou lewe nie deur die onkruid stikkend gedruk word nie. Laastens was daar die saad wat op die goeie grond geval het. Hulle het opgekom en gegroei en hulle het sterk geword. En hulle het gegroei en gegroei en gegroei. En hulle het 'n oes van koring of families gelewe. 'N oes wat prachtig was. Die gedeelte sê vir ons, het was 'n oes wat 30, 60, 100 keer groter was. As ek en jy die grond is, moet ons mekaar sê, ons wil nie die grond wees nie. Ons wil die goeie grond wees. Die grond waarin die saad kan val, kan ontkiem, kan groei en 'n honderdvoudige oes lewe. En dit is wat die Here Jesus van sy kerk verwag, dat hulle 'n verskil sal maak in die wêreld waarin ons leef. En as die seisoen rondom ons besig is om te verander, as die herfs al hoe duideliker sigbaar word en die winter al hoe nader kom, dan moet ons as Christene vir mekaar sê, wat ook al die seisoen in ons leven is, ons moet die geleentheid aangryp om God se liefde sigbaar te maak, om sy oes hier op aarde al hoe groter te maak. Hy het ons geroep, hy het ons geïnspireer, en hy gee vir ons die geleentheid. Kom, ons bid saam. Here, baie dankie dat ons op u beskerming en u leiding kan staatmaak. Here, baie dankie dat ons kan weet, u is die boer, die saaier, wat die saad in ons leven saai. En Here, ons wil bid dat ons nie sal toelaat dat die saad in ons leven nie ontkiem nie, maar die saad sal ontkiem omdat het in goeie grond geval het. En Here, dat ons as gelowiges 'n oes sal lewer, 'n oes sal lewer waarop u trots kan wees, en 'n oes sal lewer wat 'n verskil maak in die wêreld waar ons leef. Here, ons wil u vandag aanroep as die koning en die heerser van ons leven, die een wat vir ons sorg, die een wat vir ons geleentheid gee om te groei, en daarvoor wil ons u net dank, Here. Amen. Baie dankie dat julle na hierdie boodskap geluister of gekyk het. Ontvang dan nou ook die seën van die Here. Mag elkeen van ons die seën en die teenwoordigheid van die Here beleef in hierdie week wat voorlê. En mag ons sy vrug dra, daar waar ons ook al gaan, of dit by die werk is, by die huis is, by die vriende is, by die skool is, dat almal sal weet, ons is lief vir die Here en ons wil sy goeie saad in ons lewe laat ontkiem.